Noem maar liewe heksie, Malvina is haar naam. Sy kan nie eintlik toer nie, en sy is 'n bietjie skaam. Dis 'n baie mooi wekker wat jy vir my gebring het, Karel. Ek is bly jy hou daarvan, Lavinia. Nou kan ek môreoggend vroeg opstaan en vir die koning gaan sing vir sy verjaarsdag. Heksie, jy moenie vergeet om vir my en Karel en die ander kabouters eers wakker te maak nie, hoor? Ons gaan almal saam sing. O ja. Ons gaan vroeg vir die koning sing en dan gaan ons almal piknik hou. Die koning se verjaarsdagpiknik. Ja, en ons moet vroeg ry, want die piknikplek is ver. Ek sal oor julle huise vlieg en sê: word wakker, dis 9 uur. Nie 9 uur nie, Lavinia, 6 uur. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van 6. Heksie, moet ek en Karel nie liewer die wekker vanaand vat nie? Dan maak ons julle wakker. Nee, ek wil. Julle wil nooit dat ek niks doen nie. Ons wil nooit dat jy iets doen nie. Ja, julle hou julle altyd snaaks. Toe maar, heksie, voor ons loop sal ek net gou weer vir jou wys hoe die wekker werk. Kyk, dis nou 6 uur en die wekker se arm is klaar op 6. O ja. Nou trek jy net die knoppie uit. As jy hom wil stil maak, druk jy die knoppie weer in. O, dis mooi, Karel. Ek het die armpie 'n bietjie geskuif. Nou sal die wekker môreoggend voor 6 uur lui. Jy moet net die knoppie uittrek. Dan spring ek op my besem en ek maak julle almal wakker. Heksie! Heksie, word wakker. Wie skreeu so? Dis al 9 uur en jy moes al 6 uur kom roep het. Ai, o, Het die wekker nie gelui nie? nee. Dis gaan wonder nie die knoppie is dan nie uitgetrek nie. Nou ja, hoe kan ek dit help as ek nie 6 uur wakker geword het om dit uit te trek nie? Ag, Heksie, hoekom is jy so toe? Jy moes die knoppie gisteraand uitgetrek het. Is nie. Karel het gesê ek sit die armpie op 6 uur en dan trek ek die knoppie uit en dan lui hy. Dit help nie om nou te stry nie, ons mors tyd. Ja, en ons moet vir die koning gaan sing. Jy moet eers help dat ons almal wakker kry. Blom het my gevra om jou te kom roep. Ek kom nou, kwaadjie. Ek bind net strukkies in my hare vir die koning se verjaarsdag. Maak asseblief net gou. Ai. Dis al 9:30 en ek het nog niks van my kabouters in Lavinia gehoor nie. Dit lyk my regtig dat my verjaarsdag vergeet. Die veekoningin het ook nie van haar laat hoor nie. Ag, nou ja. Ek sal maar in die tuin moet gaan stap. Wees geluk, liewe koning, op hierdie mooi dag. Ons bring eetgoed en geskenke. Ons is Oh, hulle het tog nie my verjaarsdag vergeet nie. Wees geluk, liewe koning, op hierdie mooi dag. Ons bring eetgoed en geskenke. Ons is jammer u moes wag. Hier is die koning, hier is die Ag. koning. Wees geluk, u majesteit. Ag, baie baie dankie my liewe kabouters en Karel Kat ook. Ag, vir 'n oomblik het ek gedink jy het my verjaarsdag vergeet. Ons is baie jammer dat ons laat is, u majesteit, maar ons het almal te gerus geslaap omdat Iemand sou ons wakker gemaak het, maar toe is daar 'n misverstand. Dis Heksie wat ons moes wakker gemaak het, want sy het 'n nuwe wekker. Maar sy het ongelukkig nie mooi verstaan hoe om met die wekker te werk nie. Dis Heksie. Maar dis alles Heksie. Ja, dis haar skuld. Sy is baie dom, regtig, sy is baie baie. U majesteit. Stilte, U stilte. majesteit. Karel wil iets sê, stilte. U majesteit. Ons wou u na die berg geneem het vir 'n piknik, maar dis nou te laat. Maar u majesteit, ek stel voor ons bring al die kos hierheen en ons hou net hier piknik. Ag, dis 'n baie goeie plan, Karel. Jo, hallo julle. Heksie, waar was jy? Ek het strukkies in my hare gebind vir die koning se verjaarsdag. Veels geluk koning Roos se jaar. Rosekrans. Baie dankie, Lavinia. Toe julle, ons moet die piknik goed gaan haal. Haai, gaan ons piknik hou. Heksie kan nie saam piknik hou nie, want dis haar skuld dat ons laat is. Ag, nee, ons weet mos sy het dit nie aspres gedoen nie. Sy doen altyd alles verkeerd. Ek dink nie daar's iets op die piknik wat sy verkeerd kan doen nie. As Heksie bly, gaan ek en my maat nie ons kos bring nie. Maar Noenie, julle moes al die brood en heuning bring. Nou ja, As julle my verjaarsdag wil vier, dan moet hierdie struiery nou inkry. ja, u majesteit, maar Omdat ek verjaar, wil ek graag almal hier hê. Gehaal nou die kos uit die piknik af begin. Haai, o, dankie koning Roos se piknik. Totsiens Mattheusie. Jy moet die huis mooi oppas terwyl ek piknik hou, hoor? Goeiemôre, liewe Heksie. Haai, o. Ek wil nie snaaks wees nie, maar waar kom koningin by vandaan? Ek is op pad om die koning geluk te wens met sy verjaarsdag. Die koning gaan baie bly wees dat jy daar is. Ek het hom juis nie laat weet dat ek kom nie. Ek wou hom verras. Juffrou By kan maar saam met my ry na sy piknik toe. O, oh, dankie Heksie, dis gaaf van jou. Juffrou By moet net die kos op Juffrou By se skoot hou. Dis nou nog net Heksie se kos wat moet kom. sy is alweer Sy laat. sal wel Kyk eens hier. Hey my liewe vee koningin, wat 'n heerlike verrassing. Dis daarom gelukkig dat ons almal hier is, U Majesteit. Ja, ek is bly dat ek nie wakker geword het om die knoppie uit te trek nie. Ek sal maar van vooraf vir Heksie van wekkers moet leer. Toe Heksie, bring jou kos. Ons wag nog net vir jou. Ek sal u uit die motor help, u majesteit. Ja, ons moet uitklim want ons gaan vir die koning sing. Goed Heksie, ek tel tot by 3. Goed, Juffrou By. 1 2 3. Veels geluk, Veels geluk, koning Liewe majesteit. koning, Ag, Ag, wees wees tog tog nie nie kwaad nie. ons is Ons bly, is bly, ons is hier. Al is dit bietjie Al is die wekker 'n laat. bietjie laat. Hier woon liewe Heksie, en so lyk haar huis, waar al haar vriende saam woon, en haar sterretjies kombuis. Hulle noem my liewe Heksie, maar Lavinia is my naam. Ek is die slimste Heksie wat ek ken en ek was al op die maan.